Hoekom is reis 'n issue? Liewe Heer, ek verstaan nie die issues oor reis nie. My vriende en ek kom van different reisgroeps. Ek meng met almal. Probeer almal met respek te treat. Ek verstaan nie altyd die different traditions of rules and cultures nie, maar probeer om dit te respect, Heer. Help my om nie te judge nie. Help my asseblief om nie anders sleg te treat oor hulle different is nie. Please, Lord. Amen.